Goeiemôre, baie welkom ook hier. Kom ons lees saam uit Handelinge 23 vers 18. Hy vat hom toe na die kommandant toe en sê: "Paulus die gevangene het my laat roep en my gevra om hierdie jong man na u te bring. Hy het iets om vir u te sê." Die kommandant vat hom toe aan die hand, gaan met hom een kant en vra vir hom: "Wat is dit wat jy my wil vertel?" Ons praat 'n bietjie oor geloofsmoed. Wat is geloofsmoed? Dit is wanneer die Here deur sy woord en Heilige Gees in jou die geloof en die vertroue lê om te doen waarvoor jy normaalweg nie die moed en die krag het om te doen nie. Die vorige nag het die Here Jesus vir Paulus verseker en vir hom gesê: "Hou moed." Die volgende oggend kom daar 'n groep radikale Jode. Dit is heel waarskynlik Zelote, omtrent so 40 van hulle. Hulle glo dat die Here vir Paulus in hulle hande sal gee. Daarom lê hulle gelofte af en sê vir die Here dat ons gaan niks eet, niks drink nie voordat ons vir Paulus doodgemaak het nie. Hulle maak daarby slinkse planne, wat daarop neerkom dat hulle vir hom op een of ander plek sal voorlê, nadat hulle vir hom laat weet het, dat die Joodse raad met hom een bietjie wil gesels. En hulle wil ook selfs die Romeinse regering misbruik vir hierdie, mens kan amper sê vir hierdie komplot. Toch werk die Here anders, hy is getrou. En daarom gee hy geloofsmoed. Hy het moes nie verniet gesê, hou moed. Gaan kyk wat sy klein dinge gebruik die Here in die hele proces. Hulp uit onverwachte oorde. Een jong seun van 12 jaar oud, die kind van Paulus se suster. Hy het heel waarskynlik groot geword in 'n huis wat die Here lief het. Wat die evangelie aan die hart dra. En ook die draer van die evangelie, die apostel Paulus, ook lief het. En nou dat die Here daar die liefde in hierdie jongseens hart geplant het, dan nadat hy gehoor het van die komplot wat bedink word teen Paulus, is hy met 'n brandende hart na sy oom Paulus toe, om vir hom alles te vertel wat hy gehoor het. En nou stuur Paulus iemand om vir hom te vat na die kommandant toe. En wat gebeur? Die kommandant se hart is sag vir die getuienis van hierdie jong seun. Hy glo hom en hy tree op. Het jy al gedink hoe gebruik die Here eenvoudige dinge om sy werk te laat voortgaan? Paulus moet in Rome kom om daar voor die keiser te getuig. En nou gebruik hy 'n paar eenvoudige dinge. Want dit lyk asof die Jode heeltyd 'n stokkie daar wil voorsteek. Gebruik sy suster se seun, wat sy grootgemaak het in liefde vir die evangelie. En wat gebeur? Hierdie seun, as hy toevallig in 'n geselskap is, dan hoor hy van die komplot, en dan is sy hart so brandend. Hy moet dit vir sy oom Paulus gaan vertel. En die Here gee vir hom die geloofsmoed, die geloofskrag, om nie net vir Paulus te vertel nie, maar selfs as Paulus hom stuur na die kommandant toe, om dit ook met vrymoedigheid te vertel. Die Here versag die kommandant se hart, en hy tree uiteindelik op. Met watter geloofsvertroue werk jy en ek, selfs in die mees uitdagendste omstandighede in die Here se nuwe wêreld? Baie keer is dinge so groot en so onoorkomlik, dat ons soms wil moed verloor, en sê die Here vir ons, hou moed. En wat gebeur? Wat ons moet verstaan? Ons moet glo dat alles is in die hand van die Here. Hy het alle mag in die hemel en op die aarde. Ons moet net glo dat die Here buitengewone dinge kan gebruik om die knoop uiteindelik deur te haak, om vir my en jou in staat te stel om die grootse werk en getuienis van Jesus in hierdie wêreld voort te sit. Kom ons vra die Here daarvoor.
Ons Vader, gee u vir ons die gemoed, die geloofsmoed en die vertrouwen om te gaan doen dit wat u van ons verwacht. Ons vra dit in Jesus' naam alleen. Amen.